Goeiedag mense en welkom by Boslippies. In hierdie episode belê en beloer ons 'n groep witbere. Dis oggend in Bloemfontein en mamma beer het vergeet om toebroodjies vir die kinders te maak. Na 'n nag van te veel rooi wynpille en romantiese fliek struikel sy van die sneeuduin af. Dit blyk my die babbelas het haar hard geklap. Sodoende maak mama se mutswillige geraas die kinders wakker. In witbeer kultuur is dit wat jy kry as jy jou Afrikaanse huiswerk afskip. Kom ons hoor wat hulle te sê. Johannes, gaan al die staaltaal achter op die bakkie. Help, skreeu, kom na my toe. Dit lyk asof mama beer nie tyd het vir hulle kaskenades nie. Mama beer weet haar hormone is besig om aan te ruk, maar haar jongelinge hou net aan knoppies druk. Mia! Mia! Ek kan nie mis haar nou nie. Ek kan nie... Bly stil! Die rowe natuur van ouerskap kan die sielkindige tol help in mama beer. Soek jylle koringvlokkies en melk. Laat ek net gaan my tepels lakteer vir julle om aan te pesel. En op daai noot, eindig ons hierdie episode van Boslippies. Tot volgende keer, mense. Goeiedag, mense, en welkom by Boslippies. Vandag observeer ons verskeidenheid voels. Van groot tot klein. Kyk nou hierdie flamboyante enetjie. Kwainai? Daai sekskat gaan definitief 'n paar voels klammerig maak. Kwainai? Hy het al gevang. Nou is dit tyd om hom te oorweldig met sy teenwoordigheid. Kwainai? Hierdie is die pluimvee ekwivalent van 'n man wat 'n penisbrinkie stuur. Lyk my sy onnozelheid het al heeltemal opgedroog. Check it. Cherries, diggeries, ner. Check it. Sy slapsak bewe met afwachting vir die teenoorgestelde geslag. Hy vat die danskans om die cherries te impres. Die wetenskaplike term vir hierdie lijfskyf is die blauwbal, Lerina. Check it. My lint is gepop, my broer. Check it, my broer. Check it. Lyk my daar is moeilikheid in Kwainai klaar. Vinnig Johannes, neem gauw foto. Nou daar is 'n voorbeeld van 'n semi-aggressieve voelfoto. Wetenskaplike term is SAVF. Goeiedag mense en welkom by Boslippies. Die spens is leeg en daar is 40 randjies in Marchand se meersie. Lek my, hy het besluit om eiers by die kafee te koop. Gee broodjie, asseblief. Boksbroodjie bedelaars, lek my Marchand van vandag lekker geld uitgee. Broodjie, asseblief. Gee broodjie, asseblief. Gee broodjie. Daar is 'n karwag wat vir hom 'n parkeerplekkie wys. Asseblief. Broodjie, asseblief. Marchand wil nie daar parkeer nie, want dan moet hy te ver stap om by die deur uit te kom. Broodjie, asseblief. Die boksbroodjie bedelaars word nou 'n bietjie baie vir Marchand. Hy reverse sy tapetrooi volla. Daar rijd die arme man oor 'n gebreekte bottel. Hy sikkel om die verdomde wiel in die middel van Marabastad om te ruil. Net 'n normale dag in Afrika. Gebroekie. Los die arme man uit. Hy swat kuns. In die wild is boksbroekie bedelaars se natuur baie aanhoudend. Gee broodjie, asseblief. Marchand sit sy hand op die goedkoopste eiers. En hark op die plek uit, sonder om te betaal. Broodjie, asseblief. Broodjie, asseblief. En op daai noot, eindig ons hierdie episode van Boslippies. Tot volgende keer, mense.
meer soos. Goeiedag mense en welkom by Boslippies. Today we is looking at gathering and internet. Ek is jammer mense, het amper die besluit gemaak om hierdie k*** in Engels te doen. Waar was ons? O ja, vandag kyk ons na gras. Ek kry die man jammer wat hierdie goed moet snoei. Ja, Johannes, skakel aan die staaltaal, sodat ons kan hoor wat hulle te sê het. Mense by hulle pille vra om verskoning vir die taalgebruik van die dag van die gras in hierdie program. Kyk net hoe blom het my chom. Lyk met die plaaswerkers het lekker kompos gebruik vir hierdie goed. Kry die grasnyer jammer wat dit moet sny. Eendag ry 'n ma en haar dogtertjie op die snelweg en soos hulle ry, tref 'n reuse plastiekpiel die karvenster. Die dogtertjie vra haar mamma wat dit was. As dit nou regte lewe was, sou die ma gesê het, een ruimtetuig, finish f**k of klaar, einde van story. Hulle het die reis van die rit met melancholiese stilte uitgerai. Wat noem jy besigheidsman wat iemand doodmaak? Een moordenaar. Ek blameer my vrou vir die gewig wat ek opgetel het, want elke keer as hy kos maak, dan vreet ek takeaways. En op daai noot, eindig ons hierdie episode van Boslippies. Tot volgende keer, mense.